Haai julle, ek hoop dit gaan goed met elkeen en ek wil sommer net 'n kort boodskapie weer deurgee vandag en dit kom uit Hebreërs 12 uit vers 1 tot 3 en ek gaan net 'n gedeelte lees. Dit sê: "Laat ons elke las aflê en die sonde wat ons so maklik verstrik en met volharding die wedloop hardloop wat vir ons voorlê. Die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van ons geloof." En net nou die dag toe hoor ek iemand wat sê dat, luister, hulle druk deur en hulle werk hard, want hulle gesin is hulle prioriteit of hulle fokuspunt. Ek het nou die dag met iemand anders gepraat, toe sê ek, "Hoekom doen jy wat hy doen?" En hy sê vir my, nee, maar geld is sy fokuspunt. En so wil ek ook kom sê dat met 'n atleet voel hy nie die pyn nie, want die prys is sy fokuspunt. En so wil ek kom sê vir jou en my, om te sterf aan onsself, te sterf aan ons vlees, om oor te gee aan Jesus, is dit belangrik dat ons fokus gaan moet verander. Baie mense wil dit uit wilskrag doen, baie mense wil dit uit selfdissipline uit probeer en dan hou dit vir 'n ruk, maar dan faal ons weer. Ons kry dit nie reg nie. En die Here wil hê dat ons moet hom voor oë hou. Net soos hierdie gedeelte sê dat hy het daai moeilike tye en die kruis deurgedruk en deurgekom omdat ons sy fokuspunt was. Hy het besef daar's 'n groter doel en dit was sy fokuspunt. En so mag ek en jy besef dat wanneer Jesus ons fokuspunt raak, dan raak dit makliker om ons kruis op te neem. Dit raak makliker om te sterf aan onsself, want dit kom nie uit onsself uit nie, maar dit kom uit die Gees uit. En so ek wil jou kom bemoedig vandag, as jy dalk sekere goed wil neerlê en jy sukkel of jy wil oorgee aan die Here, moenie dit probeer uit die vlees uit doen nie. Moenie dit probeer doen uit wilskrag uit nie, maar verander jou fokus en die fokus moet Jesus wees. En so mag Hebreërs 12 vir julle net regtig motiveer om te sê dat as Jesus deur dit kon gaan waardeur hy was en die kruis kon verdra as gevolg van die fokus wat verander het, mag ek en jy ook elke dag ons kruis opneem. Sterf aan onsself, sterf van die eie ek deur Jesus ons fokuspunt te maak. Blessings vir julle week. Hou my reeks dop op YouTube waar ek dan ook hierdie week afsluit met die derde punt rondom hoe om te sterf aan jouself. Blessings en lief vir julle.